En die manne van Bloumoord kuier vanoggend by ons. Goeiemôre. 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 Hoe gaan dit? Is julle wakker? Want is vroeg in die oggend en ons weet gewoonlik rockstar sukkel bietjie met vroeg opstaan. Nee, ons is eintlik mense wat vroeg opstaan. Ons kan nie laat slaap nie. Julle kan nie laat slaap nie. Nee, dis al die vroeg opstaan vir alles wat ons so reg maak om dit net te doen. Is jy julle seker? Ek sien nie 'n gaap hier so nêrens so julle is. Ek dan nou. Jy het 'n gaap. Dis vroeg hoor. Vertel ons oor Bloumoord, want dit is regtig 'n nuwe groep 2019 saam begin sing. Vertel ons, hoe het julle besluit okay, hier gaan ons gaan 'n groep vorm? Die groep het begin in ons kamer. Ons is drie broers. Ja. Ek is die oudste, hy is die middelbroer en hy is die jongste, hy is die laat lammetjie. Ja. Ons het almal Ons drie het in 'n kamer groot geword saam en die dag toe hy sy dromstokkies gekoop het by 'n CNA, hy het nie dromme gehad nie, maar die dag toe hy sy drumsticks gekoop het, toe dit begin. Ek was omtrent so 10 jaar oud toe kry ons geld vir my verjaarsdag. Ons het in die dorp rondgeloop in Warmbad en toe sien ek hierdie drumsticks met in 'n boks met 'n boekie en 'n CD. Sure. En sodra ek by die huis gekom het, gooi ek die boekie weg, ek het die CD weggegooi. En toe gaan speel ek letterlik net op alles. Hy het letterlik in alles gespeel, die mure, die banke, hy het koffieblikke vol sand gemaak en reis en. Tiaan, ek gaan net gou vra, want ek weet jy het iewers 'n modelkontrak ook losgeslaan, nê? En ek sien jy's baie fashionable met daai brille ook. Kom 'n bietjie vir my laat ek gou hier aan probeer so. Ja, try dit asseblief. Ek dink sy gaan dit laat. Ja, jy gaan cool lyk. Kyk gou. Ha? Awesome. Ek gaan die res van die onderhoud so doen met julle. Kom, doen dit! Doen dit! Dit is een rockstar. Amper beter as ek. Amper beter as ek. Bloumoord, waar die naam? Ons het letterlik gesit en luister. Ons het TV gekyk eindelijk. Ja. Ons het die Johannes Kerkorrel documentary gekyk. En iemand het gepraat van, na sy tragiese dood het iemand Bloumoord geskree. Mm. Ons het letterlik na mekaar gekyk en geweet, daai het net gebeur. Die naam het homself gekies, net soos wat die band homself begin het. Ja. En dit het net gebeur. Ons het die naam het gestiek en ja, dis hoe dit is. Jy het nou vertel oor die stokkies, maar wat julle twee se liefde dan nou vir musiek vandaan gekom? So ek het eintlik gesit en my boetie het gespeel op die gitaar en op die dag het Martin toe drommelstokkies gaan haal en hy het saam gespeel en ek het gesit en kyk. En eendag kom Tiaan aan met die bys daar en toe het hy gitaar by Kerskesouders gekoop. Ja. Het my letterlik gesê. Ek het letterlik gespaar. Want my salaris wat ek verdien het, daai tyd het letterlik net my kar gecover en petrol om tot by die werk te kom. Want ek het gewerk om tot by die werk te kom. En ek het my laaste geld gevat en ek het hierdie bysgitaar in die venster gesien, ek het hom gekry. Ek het hom gesê, jy speel bys, want ons het nie 'n bysis gehad nie. Hy het letterlik die bysgitaar gevat en hy het hom begin leer. En hy speel hom nou vlot. Dis fantasties om dit te dink. Okay, kom, ek kan net gou teruggaan na hierdie model storie toe, want jy het daar buite eintlik gesit besig met middagete. Ja, ek was eintlik op my lunchtyd en daar was 'n filmshoot besig om buite te gebeur en 'n vrou kom na my toe en sy sê vir my ek moet gaan aantrek en ek sê aantrek. Ek is aangetrek. Dit sê sy vir my, is jy nie deel van die filmshoot wat besig is om te gebeur nie? Toe sê ek nee. Toe sê sy wel, jy lyk soos 'n model en toe kry ek 'n kontrak en van daar af doen ek model en advertenties. Vandaar verdien jy meer geld as net petrol en jou karpaiement. Ja, nou kan ek daarom na ander plekke toe ook ry. Dis fantasties. Nou ek het gelees julle sê julle hou van polisiekar, heewels fantasties. Ek moet eerlik wees toe ek julle gaan luister het ek so 'n bietjie Blink 182 gevoel gekry. Maar julle is baie erg daarop dat julle uniek wil wees en julle eie unieke styl wil hê. Vertel ons 'n bietjie van wat dink julle is julle styl? Wel, ons styl is waarmee ons gemaklik voel. Ek dink nie daar's enigiemand in Boksburg wat soos ons lyk nie. ons is ons probeer altyd uitstaan. Daar's 'n sê ding, hulle lag vir jou want jy lyk anders, maar eintlik lag ons want almal lyk dieselfde. Verstaan jy? So ons probeer altyd uitstaan en dis al jou identiteit het vandag, you know, like. Jy moet jouself wees. Ja, julle lyk anders, maar hoe klink julle anders? Hoe klink ons anders? Ja. Ek dink ek het 'n dieper stem as hulle. Dit begin by, ek dink die musiek begin by die verhouding wat ons drie met mekaar het en wat ons bereik het in 'n baie kort tyd. En die dag toe ons besluit het, ons gaan dit doen. En daar het iets gebeur. Dit is asof the stars het align en die universe het net alles maak werk op daai oomblik. En
dit werk. I mean, dit is vir my, dit is altyd my lekker om te hoor as drie broers iets saam doen. En jy het nou genoem van die verhouding en so aan. Watter musiek het julle geluister toe julle groot geword het? Wat het jou pa vir julle in die huis gespeel? Ja. My pa het vir ons baie Queen gespeel. Queen was 'n groot band in ons huis gewees, ook daai Straits. Dit was die eerste liedjie wat ek gehoor het was daai Straits se Money for Nothing. Toe daai intro begin met die drums, toe weet ek, dis verby. Sure. Ons gaan musiek maak. Nou ek wil weet, hier's nou 'n vinnige vasvraag. Jy yes. moet baie eerlik hieroor wees. Okay, broers en swans, ons moet nou toets. Ja. Weet. Jy kan net wys. Okay, wys net vir ons na wat sien toe. Wie is die slimste? Definitief ja. Ek was altyd die stoutste. Hy is definitief die stoutste. Wie eet die meeste? Ons al drie. Daar was 'n definitiewe ene. Ja, ons kan nog ons wegpak as dit kom by kos. Ek dink ons kan 'n brood klaarmaak in 2 minute met 'n koppie koffie. Ja. Wie is jou pa se gunsteling? Ek dink jy ons moet daai antwoord hê. Dis ek hou daarvan. Wie is jou ma se gunsteling? Hy. Ek dink ek. Hy het my ma se swart hare. Hy het daai geaardheid. Hy is ons ma. As ons iewers hier gaan, die ene wat eerste stres en worry oor iets is hy. Ja. Wie is dan die georganiseerdste? Nee, een van ons nie. Dis hoekom ons 'n manager het. Hy het gesê, hy dink hy. Ons sien jy is 'n ma. 'n Mommie. Ja, dis exact. Ja, wie bestuur die beste? Ek. Daar was met baie selfvertroue ja, gesê. Ja, ek hy het nog nie sy lisensie nie. Hy het sy learners. So ek is die enigste een wat legal is om te bestuur. Dis die wettige antwoord. Wie is die slordigste? Ja, dit moet jy. Definitief. Ek wil net sê die span in my oor het ook 'n klomp antwoorde. So voordat julle nog sê, sien ons tegniese span ook wie hulle dink. Hulle ja. Persepsies. Interessant, interessant. Hier is wat ek wil weet, wie is die hartebreker? Dink Tiaan. Like ek soos die ene wat harte breek. Ek weet nie. Ek dink ons al weet tot so lank in 'n verhouding, so ek dink. Vertel alles, vertel. Ja, laat ons hoor. Ons wil al die inside info hê. So, ek is in 'n verhouding al vir 8 jaar, so ek kan my nie self klassifiseer as 'n hartebreker nie. Maar ja, so nou en dan kan ek my oogies rondgooi om iets te kry as ek iets nodig het om soek. Wow, ek is soos 'n sekere look. Wat jy doen? Ja, wat ons sien. Wat hoe lyk dit? Ek kort 'n bietjie lippies vir daai ene, maar wys dit. Ek dink jy kyk net diep in iemand se oë. Sy's ongetroud, ek is getroud. Jy kyk verkeerd. En jy gooi 'n dimpel, kos ek hierdie dimpels. Okay. En dit werk so nou, dan hang wat jy wil hê. Wat wil jy hê? Alles. Alles, van die begin tot die einde toe. Okay, wag, ons wil net by julle ook weet, hoe flirt julle? Ek dink dis 'n moeilike een vir my want ek is ek nie eintlik 'n Omdat ek die eerste dinge was skateboard ry en musiek gemaak het. Hou dit so betou, dit nee da. Ek doen dit. Ja. Jy was besig om te vertel hoe flirt jy van die weg kom jy. Weet nie, dis 'n moeilike een vir my want ek is nie een wat eintlik baie flirt nie. Hy is so stil een. Ja, ek sê hy is wat by die huis bly. Altyd. Flirt met jou gedagtes. Ek dink ek sal meer met my woorde flirt. Nou wat sal jy sê? Ek weet nie. Ek weet nie wat aan dink nie, maar ek dink sy's 'n romantiese sag dingetjie. Ek kan nog meer van trek as ek dink ek moet net maar iets speel gaan kyk en myself iets sê voor vir iemand anders dat dit kan gaan ja, sê. Oefen so 'n bietjie. Ja. Dis baie oulik. Kom ons gaan terug na julle musiek toe. Skryf julle al julle musiek self? Wie skryf dit? Ons doen ja. Ons skryf alles self. Meeste van die goed word geskryf deur ons gitarist en dan ek en Martin wat die ritme en al daai goed uitsort. Ja, so hy skryf basically die bass, ja. Basies die bass. Hy doen die dromme wat betrokke is met alles. Ek skryf lirieke en ek sing en dan as daar enigie ons help mekaar, jy weet as 'n groep, ons kan dit nie doen sonder ons ander bandmembers ook nie. Ons het 2 nuwe broers bygekry ook, Pedrey en Renier. En ja, saam met hulle is ons 'n unit. Yes. En ons het ook baie hulp van ons manager af Jaco wat ons help met ons ouers is baie betrokke supportive almal om ons probeer ons help en alles gebeur en dit voel net reg, jy weet. Julle gaan ook later vir ons iets opvoer. Wat seletjie sing julle later vanaand? Sy naam is Dis Okay. Waaroor gaan hy? Dis Okay gaan oor dat alles altyd net okay is. Ons het hom geskryf in lockdown.
Mense naby aan ons en mense wat ons ken het almal deur dieselfde ding gegaan soos 'n breakup en mense verloor en daai was die eerste ding waaraan ek kon dink toe dit kom by 'n liedjie en soos ek net van kom ons skryf iets wat ander mense net na kan luister en net weet alles is okay want dit is alles altyd net okay. Ja, ja. Sal wat jy het. Ek wil vandag net vir julle hierdie vraag, jy het genoem julle het in een kamer groot geword. Is julle steeds in een kamer? Dankie tog nie. Ek het baie meer klere gekry. Hulle het ook ek het nie eens meer 'n kas nie. Daar's net te veel klere en hulle het hulle eie kamers hier nou. Ek bly nie meer by my ouers nie. Ek bly nou op my eie, maar ja, ek is meer daar as wat ek by die huis by die huis. En ons weet nou jy doen bietjie modelwerk en so aan, maar wat is die plan professioneel vorentoe? Gaan hierdie dalk 'n voltydse hoop julle so? Nee, hoop nie, dit gaan definitief. Ons is glo vas dit gaan dis klaar besig om te gebeur. Ons gaan nie ophou totdat dit gebeur. So groot word soos wat ons droom dit kan word nie. Hoe groot is dit? Ja, ons sal F&B stadion volmaak of loftes. Asai. Kom ons doen dit. Kaartjies vir ons. Ja, moet dit vir ons vergeet wanneer julle nou. Nee. Julle moet kom kuier in Boksburg, is alles lekker. Dis altyd so lekker om te hoor dat mense groot droom groot gaan. Dit is nou net natuurlik die manne van Bloumoord, bly geskakel want net hierna gaan hulle ook vir ons live optree.